So hierdie is oefeninge in die hospitaal en by die huis na jou nekoperasie. So ons sit die hande op die skoot, reg, trek die skouers op na die ore toe, hou dit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en ontspan. En weer 'n keer op. Hou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en ontspan. Goed, reg. So, nou die hande aan die kant van jou. Goed, en hou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ontspan. Aan die ander kant, hou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en ontspan. Goed, nou gaan ons die hande uitstrek. Ons sit die vinger en die duim by mekaar, reg, en dan bring ons en maak 'n brilletjie en hou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maak oop, strek uit, kom ons doen dit weer, en hou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en ontspan. Goed, reg, vleg die vingers voor jou, goed, draai hulle uit en strek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dan gaan nou boekant jou kop, hou dit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en ontspan. Goed, nou sit ons die hande agter, vleg die vingers in die lug, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en ontspan. Goed, ons gaan vir my regop staan. Oké, goed. Hande langs die sye, draai die hand weg van jou rug op die pols en bietjie uit. En hou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ontspan. Goed, kom ons doen weer. Draai die hand uit, druk op die pols.